Die Ankole Telers Vereniging van Suid-Afrika het bevestig gister se beesveiling op president Cyril Ramaphosa se Palapala wildsplaas het sowat 21 miljoen rand behaal. Dit is dubbel die bedrag wat verlede jaar op 'n soortgelyke veiling aangeteken is. Gister se veiling was egter veral in die kollig weens die polemiek rondom 'n rooftog op die plaas in Limpopo in 2020. 'n Onbekende bedrag geld, glo Amerikaanse dollars, is daar gesteel. Die oud-direkteur-generaal van die Staatsveiligheidsagentskap, Arthur Fraser, het van die maand strafregtelike klagte van ontvoering, regsveruitling en geldwassery teen die president ingedien in verband met die rooftog. Die president was glo nie self teenwoordig by die veiling nie, hoewel van sy beeste verkoop is. Jacques Malan, die president van die Ankole Telers Vereniging, het vanmiddag aan Enies gesê hulle beskou die veiling as 'n reuse sukses. Dit is dankzij al die belangstelling. Ek dink die media belangstelling help ook baie om die Ankole onder almal se aandag te bring. En die veiling se gemiddelde verkope was baie inspirerend gewees. Dit was baie goed gewees. Vroulike diere het geweldig goed gedoen en so ook die mannelike diere. Daar is dan ook 'n bul verkoop vir 1.65 miljoen rand. 'n Bul wat van die Kaap is, en dit is wonderlik om sulke pryse te sien, maar die kopers is allemaal baie gelukkig geweest en dit was een reuse sukses. Hoekom is ons die Ankole ras so belangrik vir ons as teelers en ook vir Suid-Afrika? Ek dink die Ankole het al die goeie kwaliteite van 'n goeie beesras, maar dit is nie die beesras wat die meeste vleis dra nie, maar dit is beslis een van die beesrasse wat die meeste bestandheid het teen siektes. En dan is dit 'n uitstekende ras ook om te gebruik in kruisteeling by veral ons kominale boere wat daar baie van is en wat 'n geharde bees nodig het.